Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Abraham en Sara. Lank, lank gelede het daar 'n man met die naam Abraham en sy vrou Sara gewoon. Hulle was al oud, so oud soos oupa en ouma. En hulle het nog nooit kinders gehad nie. Maar Abraham het God vertrou met sy hele hart. Een aand het God vir Abraham gesê: "Gaan na 'n nuwe land toe. Ek sal jou lei en ek sal jou 'n groot familie gee. Soveel kinders en kleinkinders soos sterre in die hemel." Abraham en Sara het alles gepak en weggetrek. Al het hulle nie geweet waarheen nie. Hulle het God se belofte geglo, selfs al het dit onmoontlik gelyk. Jare het verbygegaan en nog jare, maar geen baba het gekom nie. Sara het begin lag toe God weer sê: "Jy gaan 'n seentjie hê." "Ek is te oud," het sy gegiggel. Maar God het gesê: "Niks is vir my onmoontlik nie." En toe op 'n wonderlike dag het Sara 'n babatjie gehad. Hulle het hom Isak genoem, wat lag beteken, want God het hulle harte vol vreugde gemaak. Abraham en Sara het geleer, as God iets beloof, sal hy dit doen, al lyk dit onmoontlik. Leer van die Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.